vir iemand sê, ek weet nie van jou nie, maar my God nie. Ek sien sy werk elke dag. Ek het nou net by troue gesien wat God kan doen aan 'n man. Ek het gesien wat hy kan doen aan 'n vrou. Ek wil jou vra vanmôre. Ons gaan dan bid gaan. Sluit jou oë vir 'n oomblik. Steek jou hande op in die huis van die Here. Moenie skaam wees nie. Geen van iemand anders so. Praat jy met die Here en sê die Here, ek het U lief met alles. Here, dankie wie U is vir my. Dankie wat U vir my doen, wat U vir my beteken en vir my gesin. Here, dankie vir die feit dat ek in asemhaal, genade oor my. Genade dat ek 'n lewe vandag, Here, om U naam groot te maak, wat ek dien en ek kan bid 'n lewe maak en 'n lewende God, waarmaker van sy woord, die impak gister, vandag en môre, onveranderd, dieselfde. Die Here wat met die wolke is, dan inderdaad dieselfde getuig. Kom om my te kom haal, ek kan bid die Here, want alles is hier, die Here volstaan op my opgenoem. Of wil jy aanbid, of wil jy prys, Here, ek wees in die waarheid, Here. Ons wil hier wees om al die lof van U te bring in Jesus. Halleluja.
Here. Al die lof. Al die lof aan Jesus. Kan hom maar net unmute daaronder, hoor. As jy hom druk aan unmute. Ag, dankie. Kyk hoe hy nog langer is. As jy vandag in hierdie plek ingestap het en jy die Here nodig, steek sommer al twee hande op. Halleluja. Show hier so besondere salwing in hierdie plek vanmorgen. Jesus, kom ons aan bid om, hou jou hande daar. As sê vir die Here, Here, ek gaan nie dieselfde hier uitstap as wat ek hier gekom het nie. Iets gaan vandag in my lewe verander. Loof die Here.
ons gee die Here lofoffer. Baie dankie orkes. Sê maar, prys die Here. Uitdagings kan die Here beter lofoffer gee. Halleluja. Prys die Here. Is jy bly om hier te wees? Terwyl jy jou sitplek neem, baie dankie voor sangers. Vanmorgen, ek klink seker vreemd, pastoor Rian, as ou sê, daar's 'n ander salwing, maar ek bedoel, as jy nou verstaan wat ek sê. Sometimes God just elevates the anointing. Amen. Prys die Here, en dit is so besonder vanmorgen. Ek sê vir my vrou, dit klink soos engele kore, wat net sing. Julle is waarlik gebless. En ja, julle is waarlik geseën. Alle eer aan die Here. Amen. Amen. Prys die Here. Ek is so bly om hier te kan wees. Nou, ek het ook 'n troue gehad gister. Heerlikheid daar in Virginia. Nou, is hier enige mense van daar af hier? Lekker, né? Ek kan nie glo ek was 8 jaar in Botawil, maar nooit in Virginia nie. Maar ek het gister verstaan hoekom nie, maar in elk geval. In elk geval. Nee, weet jy wat? Jy kan in die woestyn wees. You can be in the wilderness. As die Here saam met jou is hemels daar. Amen. Prys die naam van die Here. Pastor Rian en sy vrou, baie dankie. Ja, ek sit nou en dink, terwyl ek hier voor staan, terwyl ek so na julle kyk. Ek is dan bly ons is so 500 km van mekaar af, en ek dink julle sal ons albei kan handle nie waar. Nie op dieselfde tyd, Genade. Ek het baie agting en respek vir hierdie pastoor en sy vrou. Nie omdat ek hier preek nie, jy weet, hulle sê was altyd die mooi goedjies. Hulle sê dit maar net om te skip, om weer te kom. Ek sê dit in my hart uit, dat julle is werklik geseënd met 'n herderspaar wat ons staan vir die waarheid. Vir die waarheid. Amen. Heerlikheid, ek wil jou sê nou, ek het nou vanmorgen, miskien is daar 'n paar van julle wat wyle pastoor Pieter Snyman geken het, die ou leeu van die ou PPK, en kyk, ek was vir hom so bang gewees. Pastoor Rian, ek kan onthou toe ek jonk getroud was, ek en my vrou was 2 weke terug, 41 jaar getroud, die genade van die Here, en ja, die Here is vir my goed, né? I made it. Prys die Here. In elk geval, ja, toe ons nog jong getroud was, ons kindertjies was nog klein, en my oudste dogter het 40 geword, en hierdie jaar, en haar dogter is al 18. Ons is al ouer as die Nyl, hoor. In elk geval, en sy was nog 'n babietjie gewees, sy was 'n babietjie gewees, soos ons 1 jaar het, pastoor Pieter Snyman was sy genooi daar in Durban, en ons het so 60 km ver kerk toe gery, elke dag van ons lewe. Ek het geen simpatie vir ou wat ver ry nie, ek het dit 17 jaar gedoen, hoor, so, jy wat ver ry kerk toe, prys die Here vir jou, hoor, amen, waar die vlammetjie brand, daar sal die mot kom, amen, in elk geval, en ons is die dag, en ek ry so, Mazda, daai boom tot boom, weer 323, jy weet, en daai ding het net nooit moeilikheid gegee nie, hy het net nooit moeilikheid gegee nie, en ek sê vir my vrou, hy sê ons moet vroeg by die kerk wees, want op Pieter het die gewoonte gehad, pas so Snyman, hy het gepreek en sê, jy moet daar agter sit, jy moet jou pakkie leksie te binne in jou sak met die geel lighter, kom hier so. Dit is 'n vandag toe dagvaar hom. Maar okay, ons is nou nie bang nie, né? En ek sê vir haar, ek sê luister, ek wil vroeg gaan, want hy was soos Johannes, hy trek tot die woestyn vol mense. Ek sê, ek gaan agter sit. En as daai oom mik, is ek by die deur uit. En kan jy glo, daar waar my kar nie staart nie. Daar's met hom niks fout nie, my wil nie vat nie. Ons stoot hom, ons bebid hom, maar hy wil nie vat nie. En ons is seker so 3 minute laat, uiteindelik langs door die kort. En daar is 2-3 stoele ingedra. Net nie. Hulle sit hy kerk soos 'n blik bytbeens, hoor. 3 stoele, niemand gaan vir daai stoele nie. En ek dink die Here daar geskryf, reserved. Nou ek weet nou nie, hoekom het ek eintlik my sigarette gelos, was dit nou omdat ek bang was vir Pieter, want ek het geweet, ek gaan my uithaal, en die agterdeur was te ver,
En toe hy klaar gepreek het, en hy preek hel en brimstone, hoor. Toe hy klaar gepreek het, toe sê hy, wie is daar? Ek het net uit my stoel het voor het geval op my knie, dus ek klaar daar. Maar weet julle wat, ek mis dit. O, dit gaan stil word vanmorgen hier. Ek mis godsmanne who will not be silent in the night. That will stand as watchmen on the wall. En wat sal sê, wat God sê, ons moet sê. Amen. Amen. Nou ek is by verre, seker die geringste van hulle almal, maar ek beloof nou vir jou. Dis lekker om in 'n plek te kom, Pastoriaan, en hulle sing nog hierdie ou koortjies. Hierdie wat slaan soos 'n hamer. En ek eer die Here vir die werking van die Heilige Gees. Né? En ek eer die Here vir die waarheid. En dan ook vir jouself, eer ek die Here vir Godprysers wat by mekaar gekom het. Is daar enige wat net gou die Here wil prys vanmôre? Is jy ou praise God? Amen. Ek gaan sy naam. Ag nee, jy kan nie sit en God prys nie, man. Dan sê ek gaan die Here groot maak of die duiwel daarvan hou of nie. Amen. Sê bietjie amen. Prys die Here, man. Halleluja. Loof sy wonderlike naam. Nou, baie dankie vir die voorreg weer eens. En alle eer aan die Here dat ons hier kan wees. En ek wil julle baie graag mooi vra. Moet nooit sê dat Rolf Galvin of Pastoriaan is goed nie. Daar is net een wie goed is. Alle eer aan hom. Nou het ek al die hande klap gekry wat ek wou gekry het, en al die smiles gekry, so jy kan jy nou maar wip. Halleluja. Ek gaan in die hemel kom een van die dae. Weet jy waar toe gaan jy nie? En ek dink, Pastoriaan, we're going to get a tap, not a chip, but a tap on the shoulders. En die Here gaan sê, kom ek gaan wys gou vir jou. Die mense wie jy bereik het, wie jy nooit geweet het, jy bereik het nie. Ons het 'n neiging om te kyk al om ons skoene. Maar as duisende siele wat in die hemel is en ons daar gaan ontmoet, wat omdat daar nog 'n paar predikers is wie nie skroom om te staan vir die waarheid nie. Amen. Amen. En nou ek was nou, as ons nou amen gesê het vanmôre, julle kan blaai daar na Handelinge hoofstuk 9, vanmôre daar in die bidkamer, as ons daar amen gesê het, en gesê het, okay, nou kan ons maar huis toe gaan, dan het ek lekker kerk gehad, dan het my so bebid daar, ek is nou vir 6 weke weer reg. Ja, ek het hy man het raak geval daar binne, jong, en ek eer die Here, en hulle het so mooi gebid, en toe bid daar 'n dame, en ek ken mos nog nie almal die, en so halfpad hier daar gebed, en sê ek, Here, ek het net vir haar die mic gegee, sy bid my preek. But God has a way to confirm. God het 'n manier om te bevestig, wat hy graag wil hê, moet vandag uitgaan. So, ek gaan vra dat, terwyl ons vanmôre na die woord luister, doen dit ten minste net met 'n oop hart. Ok? Ek beloof nou vir jou dat jy gaan 3 mense een onderwerp gee om oor te praat vir 2 minute en al 3's gaan praat oor iets anderste. Moenie nou stil raak, jy kan nou, nie nou nie. Jy kan 2 vrouens in 'n kombuis sit en jy het oorlog. Jy sit 1000 man by Mighty Men en jy het 'n revival. Amen. Yes. Kyk, jy smaak aan die manne nou vir my. Maar die bottom line is, dit is die groot tragedie wat daar is in die kerk wêreldwyd. Ek praat van wat sê hulle is die bruid. Dat die Bybel sê dat elkeen doen wat reg is in sy eie oë. En ons verskil so van mekaar, dat die enigste ding wat lyk my die kerkwêreld kan regkry, is om met mekaar te verskil. Maar dit gaan nie verander
wat reg is hier nie. Kom aan nou, ons moet my nie alleen nie los nie. Dit gaan nie verander, dat ek gee nie om nou, ek gaan nie daarin gaan nie, so, dis alright, maar ek wil vir jou sê, die feit dat Jesus nie gekom het, toe mense sê hy kom nie, sê nie, hy gaan nie kom nie. Hey, is daar enige rapture het die ouwens in hierdie plek? Wat reg is die Here kom? Wie van julle? Oh my goodness. Dit is irrelevant. Dis irrelevant wat mense sê. Een ding wil ek verklaar vandag. Baie binnekort gaan ek en jy vir die Here sien en geen duiwel in die hel gaan hom stop nie. Amen. En die Here praat baie ernstig met my na aanleiding, en ek gaan nou vir julle lees, van 'n ding wat gebeur het so 3 paar weke terug, toe ek bedien in Middelburg, en ek bedien oor die eindtyd, en oor die boek Openbaring, en alles, wat ek oortuig is, gaan gebeur, en wat die Here my gegee het, en ons het 4 dienste, oor die eindtyd, en ek moet 22 hoofstukke behandel, in 4 dienste, dis menslik onmoontlik, maar die hoogtepunt vir my was, Saterdag aand, terwyl ons in die bidkamer is, pastoor, jou mense het respek vir 'n bidkamer, hoor. Ouers, ek vir julle sal die Heer, hoor. Daar's 'n ander salwing in daai plek, hoor. En terwyl ons in die bidkamer is, bid die presiderende pastoor, en hy sê hierdie woorde. Hy sê, Vader, ek weet dat my broer moet bedien oor hierdie onderwerp, maar as daar 'n sondaar is, want dis waaroor kerk veronderstel is om te gaan, dat sondaars gered kan word. Amen. Hy sê, Here, dat daai persoon op persone nie eers sal wag tot die einde van die boodskap nie. En dan gaan ons verder, en ons bid lekker, en die orkes gaan op, en die voorsangers, en hulle sing lekker, en ons stap uit, en ons sit daar, en hulle sing, en die krag is daar, die salwing is daar, en die, heerlikheid, pastoor, ek gaan vreemde goed sê vanmorgen. Weet jy wat, ek hou daarvan om kerk te hou, wanneer Jezebel ook kerk toe kom. Amen. Yes, ons hou daarvan. Like jy dit ook? Heerlikheid, because Jezebel never fights a nobody. Yes. Oh my Lord. Gaan nou daar uitkom. En ek kan ervaar, jy voel op ons in jou geest, die weerstand, ne? Die weerstand. Ag, ons breek so vannacht deur, ons look vir 'n happy face. Happy, ne? In elk geval. En hy gee vir my die microfoon, dat ek nou moet vat, en toe ek vat, toe stap daar 'n man so van agteraf. Groterige ou, nie haar op sy kop nie. Vreemd van die gemeente, want jy kan mos sien as iemand vreemd is, hoe kyk die gemeente? Ja. Gaan hy nou die mic vat, en hy kom staan reg voor my pastoor, en hy gee van my 'n blikkie goeders, so ronde ding, en ek vat die microfoon weg, ek sê, kan ek jou help? Hy sê, pastoor, ek was aan alle dwelms verslaaf, ek sukkel nog net met hierdie een. Wow. Ja. Hy sê, en ek glo dat die Here my vandag gaan verlos. Kom aan, is die Pinkstermense in hierdie plek. En hy gee, ek vat die blikkie, die houwertjie, so rond die ene. Hy so pop aan deksel. En dan ons bid vir hom, en hulle bid vir hom, en ek roep 'n man wat ek ken, ek sê, wysie, terwyl hulle bid, ek sê, kom hier, ek sê, vat hierdie goed, ga na die badkamer toe, gooi die goed uit, vee die blikkie uit, bring hom vir my terug, net so leeg. En terwyl ons bid, en hulle bid, kom hy terug, en hy gee vir my die blikkie, en ek het nou die blikkie in my hand, en ek hou hom so, en ons bid, en toe hy klaar is, so sê ek, luister, wil jy gou, kan ek gou vra, kom staan gee bo, ek sê, wat is jou naam? Hy sê sy naam, hy kom staan hier bo, ek sê, luister, kan ons gou vir die mense wys, waarvan God jou verlos het? En ek sien sy gesig raak sommer rooi, ek sê, vat hier die blikkie, haal die deksel af en dop hom. En tot sy verbasing, nee, ek probeer 'n punt maak, tot sy verbasing, toe hy die blikkie vat, en hom omdop, toe sal niks in nie, toe sê ek, as die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Kan daar 2 mense in die Here prys? As die Seun jou vrygemaak het, sal jy
En die nuuskieriges wonder nou nog wat was daarin. Wow. En hy stap terug. En na die diens toe kom hy na my toe sê, pastoor, hy bly na 'n ander dorp. Hy sê, ek het net gevoel iets. Daar is nie iets nie, sê Heilige Gees. Het vir my gesê, vanaand is die aand wat ek met jou 'n afspraak het. Nou gaan jy sê, pastoor, Gelvin, hoekom sê jy dit vanmôre by die inleiding? Ek weet jy, of weet jy nou Sondagoggenddiens, wat tradisie sê, dis 'n erediens. Jy weet, en dan tradisie sê vanaand is 'n evangeliediens. Nou kom ons draai vanmôre 'n bietjie om, and I get into your space this morning, en ek wil vir jou sê, die Here het by jou 'n afspraak, of jy dit like of nie, hoor, die Here het by jou 'n afspraak vandag. Amen. Is jy reg? Is jy reg? Handelinge 9. I like this, hoor. Die bekering van Saulus. Toe die vrou hierdie goed bid, toe sê ek vir die broer, hierdie vrou bid my preek. Maar Saulus was nog dreiging en moord geblaas het teen die disippels van die Here, het na die hoofpriester gegaan en van hom briewe gevra aan die sinagoges van Damaskus, sodat as hy mense sou vind wat van die weg is. Kyk daai, weg is 'n hoofletter, né? Hy is die weg, die waarheid. Amen. Hy is van die weg is, manne sowel as vroue. Hy hulle geboeid na Jerusalem kon bring. En toe hy op reis naby Damaskus kom, omstraal skielik 'n lig van die hemel af. Hy val op die grond en hoor 'n stem wat vir hom sê, Saul, o Saul, waarom vervolg jy my? Hallo? Pas op van wie jy is kinder, hoor, alhoewel nou nie hier nie, kyk dit in. En hy sê, wie is u Here? En die Here antwoord, ek is Jesus wie jy vervolg. Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. En terwyl hy bewend verbaas was, sê hy, Here, wat wil u hê moet ek doen? En hy antwoord hom, staan op, ga na die stad, en dit sal jou gesê word wat jy moet doen. Vers 8, toe staan Saulus van die grond af op, en alhoewel sy oë oop was, het hy niemand gesien nie, en hulle het hom by die hand gelei en in Damaskus ingebring, en 3 dae lank het hy niks gesien, niks geëet en niks gedrink nie. Vers 11, toe sê die Here vir hom, staan op en gaan na die straat wat genoem word Reguitstraat. Kyk gou vir my. Ek dink die evangelie moet weer reguit verkondig word. Is julle bly julle is vanmôre by Reguitstraat? Pastor is Kerkstraat, dis Reguitstraat, hoor? En vra in die huis van Judas na 'n man met die naam van Saulus van Tarsus, want kyk, hy bid. Vers 15, maar die Here sê vir hom, gaan, want hy is vir my 'n uitverkore werktuig om my naam te dra voor die nasies en konings en die kinders van Israel, want ek het hom, sal hom toon hoeveel hy vir my naam moes ly. Vers 18, en dadelik het iets so skille van sy oë afgeval, en hy kon onmiddellik weer sien, en hy het opgestaan en is gedoop. Kom aan, tot sover. Vader, baie dankie, dat ons vanmôre, Here, ons het so lekker gesing, en daar was al so lekker gebid, maar Here, dat ons vanmôre kan vra, Here, dat dit U is wat raak gesien moet word vanmôre. Here, dat U wil in hierdie plek sal geskied in die naam van Jesus. Here, U sê in Romeine, Paulus skryf, voor U sal elke knie buig en elke tong sal bely dat U God is, Here. Daarom kom ons vanmôre na U toe, vra U koning, liefling van die hemel, liefling van ons harte, dat vandag nie een persoon uit hierdie plek uit sal stap, Here, voordat hulle nie iets uit die hand van die Here ontvang het nie, is my gebed in Jesus naam, en ek sê dankie daarvoor, Here. Amen. Ek gaan net so paar, ja, kom ons sê die Here lofoffer.
Ek het, nou so rukkie terug daar by ons, bedien ek, en ek kry ervaring, ja, mense mos baie keer hierdie ervaring en wedervaring wat jy het by die Here, en baie so weet ek daai droom gehad, en baie so dit ervaar, en dit beleef. Nou ek het so, in die tyd wat ons vir die Here werk, het ek so paar keer, wat ek werklik waar kan sê, terwyl ek preek, terwyl ek preek, waar die Here bijvoorbeeld, sommer dit lyk vir my asof die dak oplig, en ek sien die hemel, hemele, sal ek eerder sê, ek sien engele en daai goeters, maar nou so 'n paar weke terug daar by ons, bedien ek baie ernstig, ek is ernstig oor God se woord altyd, maar as ek bedien ek daai môre baie ernstig oor 'n spesifieke onderwerp, en terwyl ek die môre so bedien, ons het nou die 2 vleueltjies wat ons het, so die paadjies nou maar so half daar wel in die middel, en ek kyk so af, terwyl ek bedien, so amper half agter, sien ek 'n massiewe vergrootglas, my is amper, hy is groot, hy is massive, so 'n uurglas, weet 'n uurglas, nou sê ek vergrootglas, 'n uurglas, en ek sien, vinnig, teen 'n geweldige spoed, hard op die sand, start op die sand deur, en ek sien iets wat kyk, het kon nie die Here wees, ek sien dit so duidelik, hoe die laaste korreltjie, weet sand, dit is 'n korreltjie, hoe die laaste korreltjie, so amper so slow motion, val hy so deur die uurglas, en hy val deur, en die oomblik toe hy val, toe sien ek noem dit so in Engels, is dit 'n particle, nee, sien ek 'n particle stof, net so, hy maak so, en weg is die stof. En terwyl ek preek, praat die gees van die Here sê vir my, dit is waar julle nou is. Die sand is klaar deur, julle is aan die particle van stof. Hy sê, nou kom ek julle al. En net toe hy dit sê, toe verdwyn die uurglas, en ek sien 'n massiewe hand en 'n arm, so in die gang afkom, en hy so, en so wat hy deur die dak kom, draai die hand so asof God sy hand uitsteek, en die Here sê vir my mense, tyd om te loop, om in te kom is verby, julle moet nou hardloop. Julle moet nou hardloop. Kyk, ek preek nie vir punte vandag nie, maar ek wil vir jou sê, tyd om met God te speel is verby. Ja. Jy presies moet sê wat die Here sê vanmôre. En die Here sê vir my, tyd om kerk toe te kom wanneer dit my pas. Ja. Yes, dis maar. Ek weet nie dat ek so stil word nie. Tyd om na die huis van die Here toe te kom en eers uit te vind wie preek. Ja. Eina. Ek gaan jou skok. Jy wil nie hemel toe gaan nie, man. Daar is 'n arm uitgesteek. En God sê, nou moet jy hardloop, dat ek my ewige gryp kan gryp. Want wie God nou gaan gryp, gaan net betyds gegryp word. Come on! Come on! Daar is nie meer tyd, mense. Jy sien, nou, ek grens nou aan baie goed hier, so, maar nou kan ek ook sê, Pastor Gelman sê, ons het net 'n paar dae oor. Luister, we in seconds, dankie Here dat 1000 jaar is soos 1 dag, en 1 dag is soos 1000 jaar. Maar ek wil vir jou sê, ons is in die laaste doodsnikke van tyd. Hoor julle wat ek sê, die pastoor preek vanmôre sy hart vir jou. Ons is in die laaste doodsnikke van tyd. En as God jou wil stop, vra vir Saulus, dan gaan God jou stop. Weet jy, terwyl die Here met my praat, en ons gisteraan daar in die gasthuis is, en ek gistermiddag, en ek so besig is, en die Here besig met my, kom weer die gedagte by my op, dat, pastoor, weet jy al so gevoel het nie, dat jy voel, wat moet jy nou nog preek? Wat moet jy nou nog sing? Want preek jy, help my Here om hier te preek, preek jy, hoe vinnig God jou kan ryk maak, dan dans hulle om die banke. Preek jy net prosperity, en dat ek dit in die verby gaan sê, die Bybel sê, as jy God se koninkryk soek, sal dit met jou goed gaan. Kom maar, kan jy amen sê op dit? As jy God se koninkryk eerste soek, sal dit met jou in alle opsigte
goed gaan. Ek wil net gou vir ons rus sê, dat God is nog steeds die tafeldekker. Hy is nog steeds die voorsiener. Hy is nog steeds al hierdie goeders, maar hy is ook my saligmaker. Dis wie hy is. Hy is meer as my water en ligte God. Hy is meer as Here voeg nog net by my kranige sassa. Amen. So, hy is die God wie sit op die sirkels van die aarde. Ek het gewonder, moet ek het sê. Ek wil vir jou sê, my Bybel sê vir my, dat niemand weet wanneer Jesus gaan kom nie, hoor. Laat ons hierdie nou sommer die pad uitkry, en dan weet jy nou hoe hierdie gemeente, julle wat kyk, hierdie gemeente glo, dat net God die Vader weet wanneer Jesus gaan kom. En ek wil vir mense sê, pastoor, dit het nog niks met hulle te doen nie, maar ek wil vir predikers sê, hou op lieg van kansels af, en om mense in jou sak te kry, en begin die adulterate het woord of God te preek, en te sê, kan ons nou die Here prys? Is daar twee mense, wat op hulle voete moet spring, en sê, Here, gee vir ons die waarheid, en niks anderste as die waarheid nie. We are not yet to be famous. Ek sê, we are not yet to be famous. God has a problem with people, Christian people, singing secular music. And secular people singing Christian music. En vandag, Rian, bid vir my asseblief. Vandag vra gospelsangers jou meer om by jou te kom sing, so asof who died my damn captain. Plaas 'n prys, jy moet 7 beeste verkoop om hom nie te kry. And they pump out the calling of God. Ek wil vir jou sê dat hierdie woord van God is nie te koop in die hoor. Hy is gekoop met die suiwer bloed van Jesus Christus 2000 jaar terug. Kom aan, AGS. Kom ons laat die wêreld hoor. Julle stem saam. Hierdie evangelie kom deur 'n bloedbad. Dis jy hoef jy springe, ek spring nie. En die Here sê vir my, en ek gaan nou by dit kom, ek is amper klaar met my inleiding. Jy gaan hoor wat God sê. Jare terug, hier is van hulle meisie, sy is 'n wonderlike mens, né? Nou, ons het huisdienste jare terug gehou, toe ek in Botawil was, het ons huisdienste gehou in die omgewing. Ek het gesien hoe val 'n groot man op koffietafel in 3 stukke. Oh, yes. Toe ek volgende week kom, dus al die meubels teen die kante geskuif. Ek skou die oomie nou nog op koffietafel, maar prys die Here, hy is in die hemel. So gaan my mee hoef te maak nie. Kom aan ouens, kan ek iets van my hart af kry? Van wanneer af het Pinkster verander? Yes. Van wanneer af het God verander? Is hy nie die God? Is hy nie nog die doper met die Heilige Gees nie? Pastoor? Is hy nie die redder nie? Hou vas aan jou valstande. Is hy nie groter as die president van Amerika nie? Is hy nie groter as al die korrupsie in Suid-Afrika nie? Is hy nie groter as die kerk nie? Yes. En hy sê, jy kan hardloop, jy kan speel, maar vra vir Saulus, ek het klaar vir hom 'n ander naam en die Gees gegee, en toe ek besluit, jy stop, toe stop ek hom. En die probleem is, of het oor ons Rus is, of het Newcastle is, die dorpe het te veel kerke. Ja. O, genade. Op besef vir die tyd, maar wie gaan jou vaststaan op? Die dorpe het te veel kerke. Amen. Want elke ou wat nou wip, begin 'n kerk in sy garage. Ja. Kan ek by hierdie goed preek? Asseblief. Wat ek op voice is ou milies. Oor gou hierso.
En weet jy wat? Dan kom al die wippers Sondag by mekaar, langs die ou Sowelning masjien in sy kerk. Ag, hy noem het nou 'n kerk. Wat noem julle? Wippers evangelie op 6de straat. En die een kerk het minder krag as die ander kerk, Charles? My geestelike broer daar van Parys, mense van Parys af hierso. Wanneer voel het op skoene te dra? In elk geval, niks meer het. Hoor hierso. En elke wip hom, en elke begin sy eie organisasie. En as ek aan 5 mense Sondag van hierdie kerk kry na my kerk toe, dan dink ek die kerk groei nie, die skape wissel uit krale. Dis die probleem. Die kerk groei nie. En buitekant lê die prostituie en die slegtes, want ons sê hulle sleg, maar weet jy wat, daar kom 'n bruilof, wanneer die koning gaan sê, gaan op die kruispaaie, en gaan haal hulle, wat weer gaan waardeer, dat ek God is, kan ons 2 mense kry, wanneer jy het prys, gaan haal hulle, wie my in gees en in waarheid gaan aanbid. Hier is een van die min kerke, waar ek hierdie type preek en gemaklik verhoor. Ek het al die jare my bediening gesê, Spurgeon het 'n mooi ding gesê, hy sê, preach the truth, if it clears the room, of fill it up. Pastor, ek wil net vir jou sê, as jy vir hy roef, gauw my weer kyk, dan bedank ek, gaan. Daar's 10 wat by die deur staan, en jy sit op die groeipunt, gaan, God will not be entertained. Hierdie kerk se deure gaan nie toemaak, omdat ek nie meer wil kom nie, hierdie deure gaan nie toemaak, omdat jy nie meer wil kom nie, hy is die hoof van hierdie kerk nie, Jesus is die hoof van hierdie kerk, kan iemand in die Here 'n kruisie prys gee? Yes, like it man, word gou baie mooi. Hy sê daar in Daniël 2:44, wat sê hy? Hy sê, maar in die dae van die konings, sal die God van hemel en aarde, sê bietjie van God van hemel en aarde, 'n koninkryk verwek. Wat sê hy? Wat in die ewigheid nooit vernietig sal word, nee, come on. Yes. Wie? Toe ek die skrif kry, man, ek skop sommer die mense se bedkas hier raak van lekker kry. Sê ek, Here, the house devil. Sê bietjie gou devil. How stupid can you get? Pastor, ek kan nie verstaan nie. Jou duiwel val my so aan. Hy is veronderstel. Here, help vir Hoffie. Hallo? As hy jou nie fight nie, is jy op sy payroll. Because he never fights nobody. But when all hell breaks loose, daar is iets wat in jou is, wat hom laat bewe, en daarom sit hy 'n assassin op jou uit, om jou uit te halen. Kom maar nou, gees, kan ek nou 5 mense kry, wat sal opstaan, en sê, my wêreld, nou verstaan ek, hoekom die hel op my kop los is. Hy sê, dis God wat praat. Een van die grootste profete in die Ou Testament. En God sê, hy sê, ek sal 'n koninkryk opwek. Daai koninkryk is Jesus Christus, ons gesalfde verlosser. No devil in hell is gonna stop him. Pastor, hoekom skree jy so? Want jy's doof. Terwyl ek preek by 'n kerk, reg is om te preek, kyk my broer, ek is te dom met die internet, ek kan nie preek van die internet aftrek, ek moet hom maar by die Here kry. Ek dink jy is te dom om vir dit, ek en jy moet maar ons preek by die Here kry. Ons sweet man, verloor 2 kilogram in die week, ons stel hom Sondagmiddag weer op. En ek van die mic, ek is ingebid, ek is reg my broer, ek is so reg soos 'n roer, spring daar 'n man op. En ek weet nie hoekom die Here altyd die groot ouens teen my laat opspring.
Dis groot ouers, man. Weet jy wat? En hy skree hardop van die gang af daar. Van hy ook af, hardop is op en af. Hy sit my vir. Hy skree op die top van sy stem. Hierdie man, in Engels, hierdie man sal nie preek nie. Hierdie man, jy gaan nie preek nie. Ek sê nou vir jou, jy sal nie preek nie. Ek sê jou Jezebel sit. Woeps. Ok. Hey, jy kan maar. Hey, ons word nie bang gekyk nie, man. Ons word nie eens bang geslaan nie. Voor jy jou eerste knopkie die hou slaan, kom haal die Here vir jou uit, man. Ek wil jou weer under the blood of Jesus. En jy sê, pastoor, hoekom is jou mond so groot? Het jy my broer van broers gesien? Sy naam is Jesus van Nazareth. He's got my back. Hallelujah. He's got my back. En jy kan sit vanmorgen. There's a lion roaring on the inside. Hallelujah. It's no longer I that liveth, but Christ that lives in me. Dis tyd dat die wêreld weer sal hoor, die kerk van God is alive and well. Amen. Al is dit dan net 5 uit 10. Amen. Ek sal 'n koninkryk verwek. Wow. Verstoor, jy's 'n groot teoloog. Preek tog eendag oor die ding. Hy sê nie 'n koninkryk bou nie. Verwek. Hoe verwek jy koninkryk? Deur die Heilige Gees in die baarmoeder van 'n 16-jarige meisiekind. Ag, Jesus. Oh my Lord. Oh my God. En nou sê hy sê en die koninkryk van hierdie wêreld sal hom oorweldig nie. Ek wil net gou so 'n paar dinge sê. En dan wil ek gou iets sê. En dan gaan ek nog 'n ding sê. Val hy koffietafel in 4 stukke. Daar sit 'n ou, daar is groter as die lewe. Maar hy kyk my so. Volgende keer toe hy kom, dis luister, sê vir my, het jy ooit gedrink in jou lewe? Ek sê ja. Skus, partykeer moet ons maar die wêreld verdra. Hulle wil partykeer groot klink, maar dis eintlik komies. Hy sê, want jy so aangaan as jy nigter is. Hoe was jy toe jy dronk was? Ligter. 2 weke later, toe het die Here daai ou se siel. Halleluja. En toe dans hy saam met my. Halleluja. Ag, kan iemand dit? Is hulle iemand wat die Here kruis die prys wil gee? Hy draai 'n vloek en 'n seën, 'n verleentheid en 'n geleentheid. Hy het nie verander nie. Kyk julle wat op hierdie aarde gebeur. Maak hom minder God. Hy sit nog op die sirkels van die aarde. Die aarde is die voetbank wat sy voete nou devil in hell is going to move God. En ek, nou sê ek vir David, ek sê, David, how stupid can you get? You're fighting a dead man. It's no longer I that liveth, but Christ that lives in me. Okay, julle gaan dit nou snap. Dis jy voor jy jou pampoen eet, hoor. Hy praat van hierdie koninkryk. Gaan na Matteus 16, toe jy raam ook in daai stuk, waar Jesus die kerk roep. En dis wat hy sê, pastoor, that just blows me away. Hy sê, Petrus, jy is rots op die rots vir my kerk bou, my gemeente bou, ne? Gaan lees die King James Version, die 33, nog ouer, King James Version, waar hy sê, I will build my church, and the gates of hell will not, kan iemand dit amen sê? Jesus plant 'n kerk, hy sê, and the gates of hell will not prevail. Ek hou van al die mooie name op die kerke, maar ek wil vir jy sê, Jesus bly die hoof van die kerk, en solank as hy die hoof van die kerk is, wat sy vader het geprofeteer deur die pen van Daniel, dat hy gaan 'n koninkryk verwek, wat onder alle ewigheid, tot by Openbaring 19 met die slag van Armageddon, gaan daai koninkryk nie vernietig word nie, hoor. Dan Jesus sy voet op die olyfberg gaan sit, gaan daai olyfberg in 2 skeer, en dan gaan elke knie buig, en elke tong gaan bely, dat hy God is. Wow! En nou sê, I will build my church, and the gates of hell will not prevail. Weet jy wat sê eintlik vir jou? Maak jou reg vir 'n groot fight. Kyk, party ouens mis mos kerk omdat die pastoor se verjaarsdag vergeet het. Broer, sê, hoe kan jy kerk toe nie? Dan begin ons te bewe.
sê nou Tannie, waar jy was dan nou raai, hoekom maak jy nou so? Pastoor, ek het nou dag geword. En jy het nie my chocolate voor in die kerk gegee nie. Daar was nie chocolates nie, dis uitverkoop. Jy kom 6 weke in die kerk toe nie, dan 7 maande in die 10de nie. Hoekom? Want die pastoor het my nie gegroet by die deur nie. Nou, hoe daai my you captain? Ek kom die kerk toe vir hom nie. Ek hoop jy sê vir my nie, ja, ek het gewoon jy is mal, nou weet jy ek is mal. Want Paulus sê, as ek het sinnig is dit tot eer van God. As ek by myself is dit te wille van julle. So hy het ook wel lekker die mekaar geraak en die Here geprys en geloop. So ek hoop jy sê nie, as jy kerk toe kom vir die regte redes, of wanneer jy groet of nee, jy kom nog steeds na die huis van die Here. No devil and hell is going to stop me. Of weet nie, man, hier's 80 mense in die kerk en 60 like me nie. Dan is daar 20 wat jou like. Soos right, kom nog steeds na die huis van die Here toe. Amen. Sit gou jou hand op jouself. Sê self. Ja, ek wil jou hoor, hè. Self. Ek verwelkom jou in die huis van die Here. Stop jy nou hier te sê nie, maar die jou verwelkom hier, hoor. Kan ons hier die Here kruis die prys gee in hierdie plek. Hy sê the gates of hell will not prevail. Kan ek net so vir die vergadering sê, dat God het en God sal altyd die laaste sê hê. Sê 'n bietjie amen. Glooi dit. Ek was nou net daar by 'n plek en nou gaan ek 'n ding doen en nou weet ek my vrou gaan my nou so onderlangs kyk, so ek gaan nou glad nie vir haar kyk nie. Ons is nou daar van my plek waar ek groot geword het. Ons is tussen die berge groot geword. Ons was 5 seuns, ek was die rustigste ene. Ek kry hierdie aksie by al die kerke, my regtig waar. Vra my vrou, sy kon nie haar hande van my afhou nie. So rustig was ek. Halleluja. En weet jy, word gou so. Ons is 44 jaar terug, is ons by daai huis weg. Wat ons daar, wat ek laas in daai huis was, 'n ou spoorweghuisie. Ons ry dus nou laas week, so 'n week terug wat was, reis gaan daar aan. Nou elke keer as dit ry, sê sy, ag, wil jy nou, gaan ons nou weer Shawini toe. Nou, Shawini is seker een van die mooiste plekke, net voor Durban, tussen die berge, die watervalle, die damme. Eerslik, ons het soos heel billies groot geword aan die berge, want die mense was bang vir ons. En ek weet, hulle sê, ons eet mense, ek weet nie. En ons gaan daar na hierdie plek toe, en al die memories gaan so deur ou. Al die goeders gaan so deur ouens. En 4 van die huise waar was, spoorweg, en my pa was op die spoorweg. 4 van die huise, 2 van die 4 huise is afgebreek, en die stasie is afgebreek. Wat is in ons land nie afgebreek nie? Jy moet nie vir ons sê, ek is daar, hulle sê my gesig as ek hier goed sê, nie joune nie. As min goed wat die gebreek is in ons land nie. Maar as ek 2 huise oor, en is ons huis wat ons 17, 18 jaar gebly, terwyl my pa 12 ure na skool gewerk, en die stasie wat is loopafstand. En alles is afgebreek, en elke keer as ek daar kom, sê, kyk ons huis, hulle verander hier, hulle verander daar, hulle doen dit. En hierdie keer, man, is ons het gebles. Ons ry so af, en ek sê vir haar nogal, ek sê, ek sal like om hierdie huis te sien. Weet hoe lyk hy nou binne? Weet ek, was daar al die memories, die ou spoorweghuise van die half en half vensters. Jy weet? By die plankvloere. En raai wie werk by die hek? Ons het nie dadelik geweet nie, maar my vrou, sy stop, ek gaan hierdie ou sê. Sy klim uit. Sy sê vir die man, sy sê, luister, my man wat in die kar sit, het in die huis groot geword. Hy sê rarig, is die Engelsman. Hy sê, come in. You're welcome. I just bought the place, die huis is nog leeg. So gaan nou, julle kan gaan kyk, ek stap in die huis en onmiddellik, dat is baie verander. En onmiddellik slaan al die memories met, my pa, my ma, my pa is nou al in die hemel en al die goeders. Maar pastoor Jan, ek gaan staan, daar was 3 slaapkamers. Ons was 5 seuns, nee? Ons was soos bytpies in die kamers ingedruk. Maar 1 kamer. 5 seuns. Die 4de een is nou op die divises. In elk geval, hè. En ek staan by die 1 kamer, maar die ligte werk nie. Maar ek gaan spesifiek juist in hom in. Want op 9-jarige ouderdom het ek my eerste preek gepreek in die kamer. Ja? My eerste preek in die kamer gepreek, maat. My ma se bedkassie gaan haal, met die ander kamer, ingedra, sit my broers daar, en al die ander bure se meisie kinders. Nee, ek was altyd die pastoortjie. So my broers het droog gemaak en ek moes preek.
En dan sit hulle so, en ek kap hulle 5, want ek het my broers geken. Ek sê, julle meisiekinders, julle sit die kant. Julle seuns, broers, van die gemeente, julle sit die kant. En ek het die bedkassie. En die vroukie wat saam met ons was, sy sê, oom, kom ek gaan staan in die deur, as lig, dan sal ek binnen staan en neem ek 'n foto van jou. En ek het die foto daar waar ek so staan. En al die memories gaan terug. En my preek was, die tema was, ek preek vandag so reguit soos 'n liniaal. Onthou julle die peace signs van die hippies? Ek preek aan hippies, julle lot so tot bekering gekom het op 9-jarige ouderdom. En weet jy wat? Dit is al die jare later. En ek wil nog steeds spreek so reguit. Soos 'n liniaal. Want die woord het nie verander nie. En terwyl ek so ry, ons ry terug en my vrou bestuur ook 'n entjie, en ek kyk na die foto's persoon, en ek sien myself so staan met die lig so agter my, sê die Here vir my, hy sê daardie dag, toe jy kerk speel, toe ek binne in die deur kom staan. Wow. Hy sê daar het ek bevestig wat ek voor die grondlegging van die aarde vir jou bedoel het. En die Here sê vir hierdie, hy sê jy sal aanhou preek tot ek jou kom haal, soos jy daai dag gepreek het, né? Pastor Rian, kan ek vir iets sê? Hou aan, as baie wat jy nie like nie, weet jy wat is nie waarvoor ons hier is nie, maar die kerk vir jou so seën, hy bars het sy nate uit, nie omdat jy goed is nie, maar mense is moeg vir entertainment, hulle is moeg vir disco ligte, en snaakse dinge in kerk, hulle is soek die waarheid, as jy dit soek, staan op jou voete, sê dit wat ek wil hê, dis wat ek wil hê, niks minder as die waarheid uit God se woord nie. Julle kan maar gou sit, en nou gaan ek dit doen, pastoor. Verdra my, ek het nog eens so 7 minute nodig as ek klaar met die inleiding. Nee, as ek klaar. Hoor eens so. Daar is jou liedjie. Smile, ok, nee, ek kan ekstra. Daar is jou liedjie wat hulle sing. Old MacDonald. Het julle daai ding gehoor op die internet? And on a farm, he had some cows. Yeah? With a right. Old MacDonald had a farm, and on that farm he had some sheep. With a you're a man. Oh, Pastor Rian had a church. Well, the praise God here, and the praise God there. Here the praise, there the praise, everywhere. Yeah, julle hoor jy wat ek sê nie? Die woord van die Here sê in Matteus 18 vers 19, as 2 van julle saamstem oor enige saak, want het prys God hier, en het prys God daar, hier het prys, daar het prys, ach, kan ons dit 'n paar pryse kry? Wat 'n plaas is nie 'n beesplaas as hy net een moe het nie. Come on! Hoe smaak hy? 'n kerk is nie 'n kerk as hy net 'n eenpryser het nie, hoor. Maar gee vir my 'n prys hier. Amen. En 'n prys daar. Halleluja. Hier 'n prys. Daar 'n prys. Oorals. Gee hom 'n crazy prys. Halleluja. Wat as 2 of 3 in sy naam vergader, daar is ek in julle midde. Kom sê ek dit, pastoor, maar daar is nie meer prys hier, prys daar nie. Daar's verdeeldheid hier en verdeeldheid daar. Hier 'n verdeeldheid, daar 'n verdeeldheid en oral 'n verdeeldheid. Dis nie 'n kerk nie. Openbaring sê dis 'n sinagoge van Satan. Maar wanneer ons weer kan besef dat dit gaan nie oor my nie. Yes. Pastoor, as kerke weer kan besef, dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor Jesus. Halleluja. Die seun van God.
Hallelujah, die begin en die einde. I wonder if this Jesus can get a standing ovation this morning. Hallelujah. What a clap here, and a clap there. Here a clap, there a clap, everywhere a clap. Hallelujah. Want het gaan oor Jesus, ons gesalfde verlosser. Dis so vandag. Ek maak klaar. Ek wil net gou 'n paar goed sê, hoor. Ek moet dit sê. Alles gaan ek spyt wees. Jy het gesê wat die Here in die mond is. Wat in die mond is. Hoor gou hierso. So ruk terug toe ek 'n livestream. En raai wat sê 'n man vir my? As jy pastoor, hy sê die woorde van jou stream het my gees gearresteer. En toe dit sê, toe kom daar 'n lig by my aan. En ek wil nou vandag 'n stelling maak. En asseblief, hoor gou wat hierdie pastoor sê vir jou liefde. You may not like this. You may not agree with this. You may not be prepared for this. You may not be happy about this. Maar ek wil vir jou sê, my geld en jou geld en my kwalifikasies en jou kwalifikasies doen niks. The devil does not fight you. Hy veg nie vir jou geld nie. Hy veg jou nie vir jou kwalifikasie nie. Hy veg jou wat jou naam is geskrywe in die boek van die lewe. Halleluja, dis wat hy veg. Hy soek jou naam daar uit. Hy wil jy met die handdoek ingooi. Hy wil jy weer die sonde begin doen wat jy gedoen het toe die Here jou verlos het. Dis nie hy wat die wedloop begin, sê die Bybel. Dis hy wat die wedloop voleindig. Is daar enige voleindigbare ouens in hierdie plek wat sê, Here, I've got one more river to cross, one more mountain to climb. Jesus is op pad. Hy's op pad. En die Here sê vir my, ek moet klaar maak. Hy sê, you may not like it. Hy sê, maar net soos Paulus, wat Saulus was, God sends out a warrant for his arrest. Hey, jy kan op 'n môre sê, luister, ek dink my shares beter gewees het hier by die Vaalrivier hier ergens, vanmôre. How stupid can you get? God sit vanmôre op die troon van sy heerlikheid, en hy kyk af binne in hierdie kerk, en sy hand is uitgesteek, en God sê, nou is dit jou besluit. Nou is dit jou besluit. Jy gaan nie die pastoor blameer nie. En wie sê die Here? Pastoor, hoekom is ek hier? There's a warrant for your arrest. En ek kom neer die warrant af. Because I cannot save you, but I know somebody who knows somebody wat weet wat om te doen. Die Bybel sê, dat ek gou na 'n punt toe kom as ek klaar. Die Bybel sê, hy sê dat Saulus, wat nou Paulus geword, kom ons gaan maar van Paulus. Hy sê, het moord geblaas. Hy het gehaat alles wat gepreek was. Hy het gehaat alles wat gebeur het. Hy het gehaat alles. Ek wil vir jou sê, daar is 'n pastoor, en ons tyd van die bediening het ek geleer, not everybody who hugs you loves you. Nie almal wat vir jou sê, suster, ek is so bly vir julle deurbraak, is werklik bly nie. Hulle loer net eintlik in. Ja. Ek het nou daar gesê nie, ek gaan nou in die, is dit oor 2 naweke bediening aan die Kaap, en ek wil dit daar noem, die grootste wapen van Satan nou, in hierdie tyd in sy arsenaal, is 'n spirit of Jezebel. Is 'n gees van Jezebel, lyk reg, ruik reg, betaal reg, tiende, doen al hierdie goeders, maar dit kom in die kerk in, om te manipuleer. Pastoor, waar lees jy dit? Huisgenoot 2 vers 1, waar dink jy? Gaan lees oor boek in Openbaring. Openbaring 2 sê, hy sê ek het dit teen jou, dat jy Jezebel, wie haarself 'n profetes noem, toelaat om te staan agter die kansel. Ek dink dit is tyd dat die kerk, net gou, kom ons doen 'n manifestasie, sal opstaan en sê, hier is die verkeerde adres. Duiwel, dis die verkeerde adres. Hier gaan ons die Here dien, en ons gaan hom in gees en in waarheid dien. Waar is julle wat saam mee wil staan? En sê, hier is die verkeerde adres. Hier is die verkeerde kerk. Jy kan traai, jy gaan dit reg kry nie. Kan iemand net 'n ordentlike lofoffer gee? Wat het jy gesê? Sit gou, jy gaan nou weer, jy is nou 300 gram ligter, man, hoor gaan ek gou vertel. Die Bybel sê, en God, man, dis maar my weergawe, en God arresteer vir Saulus. En hy sê, klaar, gehardloop. Wow,
Ek gaan dit nie eens lees nie. Pastoor, daar is al die skrifte wat ek nog gelees het. Hulle gaan bietjie huiswerk kry, hoor? Jona hardloop. Die Here sê, gaan Nineve toe. Die man pak 'n halwe tas na Tarsus toe, wat is nader. Bespreek nog oor die balconykamer. 5 gang breakfast. Gaan nogal vir 'n manicure. Daar die baard trim. Maar hy slaat die rigting in. Because it's something we do not understand. Sometimes God is silent, but God is never absent. Moet nie die stilte van God verwar. Ek dink omdat God stil is oor dit wat jy doen, dat God is afwesig nie, hoor. Hy klim in die verkeerde boot en dan gaan hy. Hy sê God is silent. Maar daar was 'n warrant vir sy arrest. Nie op maandag in jou kantoor toe jy verwag nie. Nee, daar is sommer daar by die viswater. Wat nou is, die Here moet met iemand praat in die plek om ek vat mis wat ek nooit in my lewe misgevat het, die hoor. There's a warrant for your arrest. Jy sit vanmôre in die kerk. Jy sê pastoor, ek is nie in die kerk nie. Vir God gaan dit baie verder as kerk. Die oomblik as ons by daai deur uitstap, the church is leaving the building. Daar's 'n warrant for sy arrest. Hy man lê nog lekker 'n kabejaar en ou snoek. Die volgende oomblik, toe slaat hy die afspraaklyne. Kyk vir pastoor Gelvin, daar is 'n afspraakdatum en 'n afspraaklyn met jou. En daardie lyn, prys God, is voor die lyn van jou tydelike en jou ewige. En die Here trek 'n lyn. En toe daai boot op daai ewenaar gaan, dus hy golwe hoor as in die kerk. En weet jy wat? Pastoor, mense sien dit nie raak nie. God will shake a whole boat with a whole crew to get one guy out. Dit help nie as jy kom kry weg in die kerk nie. God sal hierdie hele kerk skud om jou in die hande te kry. Jy kan maar dink dat jy gaan by die agterdeur sit met sy 2 sekondes uitslip. As jy nog uit op jou sigarette, dan sê die God vir hy kar, jy staat nie tot ek sê jy staat nie. En ek dra vir hom 'n stoel in op die ewenaar van genade en ek sit dit vir deur en toe elke keer as ek opkyk, dan kyk ek in hy poeierblou oë van hy godsman wat lyk of 'n vuur uit sy oë uitkom. Pastoor, dis tyd dat die vlamme van die Heilige Gees weer brand op in die pulpit, halleluja, en dat mense weer hulle tot God sal bekeer. En op besig hou met kalenders. Ja. En sê enige oomblik. Luister, sal dit nou lekker wees nie? Voor die kamera, val al die kamers op die grond, dan gaat ons. En ek het vir jou goeie nuus. Wie wil goeie nuus hê? As jy agterbly is, sal jy nie geskoene, jy kan dit kry. Ag, ek is so hemels gerig, hoor. Ek is so reg vir die hemel. Hulle kan nie wag dat ek ook daar moet wees, hulle keep them busy. Hy trek 'n lyn op die ewenaar en skielik, toe kom die kaptein en hy sê dis nag. En Jona, hy sê luister meneer, die fout is nie jou manskappe nie. Ek harte van God af, maar God arresteer my. En weet jy wat, die baljuw wag vir hom in die water. Hy sit in vis in hy water. Hy sluk hy man in vir 3 dae, 3 nagte. Lê hy in die buik van 'n vis. Hy het geen keuse om tot God te roep nie. Nou wat ek sê baie ernstig. Pas op hoor. God kan jou baie vinnig op die naad van jou rug sit. Dat die enigste plek waar jy kan kyk is om op te kyk, hoor. God het 'n manier. As God vir jou sê ek arresteer jou, wat jy luister nie. Jy van die woord nie. Jy wil aangaan met jou sonde en jou ongeregtigheid. Vandag arresteer ek jou. Daar's 'n warrant. Saulus vir jou arrest. Dis die laaste kerk. Toe hy 3de klip op Stefanus val en Paulus handteken, toe sê Stefanus aan die Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. Raai wat gebeur toe dit sê? Toe sê die Bybel en hy sien Jesus staan. My Bybel sê dat Jesus sit. Maar die 3de, 4de klip op hom val, toe staan Jesus op. En Stefanus sien Jesus staan aan die regterhand.
En hy sê, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En Paulus staan daar met sy grootheid en sy handtekening is op sy doodstraf. En weet jy wat, 'n paar dae later, toe ruk God, hy slag hom met blindheid. Jy moet hoor die pastoor vir jou sê, weet jy wat, jy lyk my klaar nie, so sluk nou maar hierdie. Hoor gou so, jy sal verbaas wees wat God kan gebruik om jou te arresteer. Wat God kan gebruik. Pastoor, jy maak my bang. Wat gaan dat ten minste bang hemel toe, ons braaf hel toe. Hy stuur 'n warrant van arrest. En Jonah val in die water en 'n vis sluk hom in. Ek maak klaar. Wie sê Paulus in Efesiërs 3 vers 1. Hy sê ek, 'n gevangene van Christus. Hallo. Wat om vry te wees is om 'n gevangene van hom te wees. Ek sou daar gegaan het, ek spaar tyd, gaan lees dit self. Romeine hoofstuk 1 praat van 23 sondes. Ek noem dit baie by voice clubs, as jy voice club kry, sê dit al gehoor het. Ek praat van 23 sondes, 23 beteken eerste dood. Galasiërs 5, ek is nou besig, nou gaan ek belangrik klink hoor. Ja, dat ons ook ons oomblik het. Ek is nou besig om 'n boek te skryf oor die vrug van die Gees. Galasiërs 5, van vers 18, hy sê, praat hy van 18 sondes. 18 beteken binding. En weet jy wat skryf hy na die 18 sondes? Hy sê, jy wil jou skuldig maak aan een, sal die koninkryk van God nie ingaan nie. Pastoor? Maar weet jy wat glo hulle? Hulle sal eerder datums glo, as om die woord te glo. Ek het van laasweek af tot woensdag aand, het ons 8 mense gedoop, 6 van hulle jong mense. Weet jy wat die satisfaksie, as jy Hindu doop, want jy doop hulle onder die rooi kolletjie uit. Ja. Maar die kerk, ons is so heilig, as die helfte van julle smile, kraak jy. Kom aan ouens, Jesus kom ons haal, man. Amen. Pastor Jan, geen verering aan 'n mens. In die tyd wat jy, party sal sê, die tydjie, jy weet, in die tyd wat jy in die bediening is, het jy groter houe geslaan wat ouens in 30 jaar kon slaan. Oor die waarheid. Stiek toe het, hoor. Ons sal kuier by my vorige visievoorsister, die man is oorlede hierdie week, en sy maak die lekkerste sagelpudding. Die ou mense praat ons wat van paddaoogies, onthou julle? Die jonge generasie ken nie daai ding, hulle koop hierdie boksies by Checkers, skit dan 2 keer, gooi in die microwave, eet om my man. Maar hy goed wat uit die oond uitkom. Hy is maar anders te, ne? Wie van julle soek hierdie evangelie wat uit die oond uitkom? Hierdie ou kitsgoedjies wat hulle so skit en sê agter my aan en al hierdie goed, daai kyk gaan nie vlieg nie, man. Hoor wat Pastor Kelman vir jou sê, hierdie ou evangelie, waar die Here sê, luister, nou het jy te ver, nou stop ek vir jou, né? Pastoor, ek het die rede om te getuig nie. God kan vir jou getuienis gee. Amen. Ons gaan hierdie voice club ons groot skarbol, ek kan maar afsit. Ek wil iets sê vir hierdie gemeente, dan is ek klaar, Pastor Jan, ek is klaar. Ek wil dit nie, ek is klaar nie, die boodskap is klaar.